Elke produksiestelsel het sy eie stel reëls, risiko's, kuddesamenstelling en bemarkingstyd. Om ons meer hiervan te vertel, het ons vir Johan Mouton van Molatek. Johan, baie lekker om jou weer hier te hê. Dankie Annelies, lekker om by julle te wees. Johan, kom ons praat oor 'n afgebakende teelseisoen. Wat behels dit en watter waarde hou dit vir 'n kudde in? Annelie, ek dink ja, dit is baie keer 'n groot besprekingspunt onder van ons produsente, want daar is van die ouens wat 'n sogenaamde oop teelseisoen het, waar die bul heel jaar by die koeie loop en die kalvers kom deur die jaar aan. Dis interessant in daai tipe stelsels, gewoonlik 70-80% van die koeie kalf in elk geval ergens Augustus, September, Oktober, wat die normale siklus is wat die natuur hulle indruk. As ons egter begin om regtig produksie te jaag en goeie ekonomiese syfers te kry, moet ons na teelseisoen toe gaan wat dan nou 3 maande of 4 maande of daar's produsente wat selfs net 2 maande teelseisoene in hulle vleisbeeskuddes het. Die waarde daarvan is dat ons kan ons verskillende groepe diere apart bestuur, elkeen volgens sy voedingsbehoefte wat daar is, en ons het ook 'n groep kalvers op dieselfde tyd wat markgereed is om aangepas te word. Daarmee saam natuurlik jou eindprogramme en so is net soveel makliker en jou rekordhouding as in 'n oop stelsel. Johan, wat is die vernaamste verskil in voedingswaarde onder 'n kudde? Ek dink aan ja, kom ons die groep ouens wat waarskynlik die meeste afgeskeep word in ons kudde is ons vervangingsverse. Gewoonlik word hulle gespeen en dan word hulle sommer saam met koeie die eerste winter oorwinter en ergens moet hulle maar regkom en op 'n stadium kry ons 'n oproep, luister man, die goed weeg nou 320 kg, ek weet hulle moet 340 of 360 weeg, kan ek gou 'n klompie produksie lek gee om hulle dragtig te kry. So die vervangingsverse en jou groot koeie se voedingsbehoefte verskil drasties. So my eerste plek sou wees my vervangingsverse een kant te kry, hulle sinvol te bestuur. Ons groot koeie het miskien 'n bietjie 'n laer vlak van bestuur nodig. En hoe lyk die onderskeie groepe se aanvullings dan? Annelie, ek dink ek het nou begin by die vervangingsverse. Kom ons kyk sommer lyk hulle aanvulling ook. Vers wat jy op die winterveld deurvat en net vir haar proteïen lek gee, die eerste ding is jong kalfies daai. Ons het geneig dat hulle inname nie hoog is nie. So ons kry nie voedingsstowwe in wat ons wil hê nie. So ons vir ons eerste winter vir ons vervangingsverse definitief vir produksie lek gee ietsie met 25% proteïen en lekker hoog in energie, ten minste 8 megajoules energie in nie, om te keer dat sy massa verlies het deur die winter. So ons wil haar stadig geleidelik uitgroei, ons wil haar nie vet maak nie, dit het vir ons sleg nadelige effekte vorentoe. Ons groot koeie oorwintering, as 'n groot koeie vir die eerste helfte van die winter nie kan deurgaan net met 'n gewone proteïen lek nie, dan sê dit vir my daar's ergens iets fout in die voervloei. Somermaande is redelik eenvoudig en maklik. As 'n reël voervloei reg is, lekker groen gras, fosfaataanvulling, somermaande voldoende, geen probleem. Ons het niks meer nodig daar nie. Johan, ek dink jy moet maar sommer my dieet ook oorneem. Lekker om jou hier te hê. Baie dankie, aangenaam man.